Goeiemôre broers en susters. Baie welkom aan elkeen wat hier is, ook aan besoekers. En dan 'n spesiale welkom aan Gustav en Anneliese ouers. Hulle seentjie Jakobus Frederik Jonker word vanoggend gedoop en hulle is so bevoorreg dat al twee die ouerpare die doop kan bywoon. Ook baie welkom aan julle wat op die internet inluister. Collectes onder die diens vir diakonale kas by die deure van evangelisasie. Ek kan nie onthou of ek die besoekers welkom geheet het nie, maar as ek het nie, is julle baie welkom. Ook die wat van Boknes afkom. Ons herinner net weer aan die eredienste, die 25ste die aand en dan die 1ste januari is gesamentlik met Bellville gemeente in hulle kerkgebou. Dit is reg oor Louis Leipold Hospitaal in Broadway. Ek dink almal weet waar dit is. Dan is dit vanoggend 'n baie groot eer en voorreg om vir Dominee Chris en vir Suster Wouda hier by ons welkom te heet. Baie dankie dat u ingewillig het, Dominee, en dat u vir ons die erediens gaan waarneem en ook die doop vanoggend. Ons bid u die seën van die Here toe op die woordverkondiging. Baie welkom. Goeiemôre broers en susters. Dit is vir my 'n groot voorreg om hier op te tree. Ook baie dankie Piet vir die besondere woorde. Broers en susters, die erediens se tema is 'n bietjie anders as die gewone Kersfees kersgetydienste. Waar alles gewoonlik draai om Christus en sy geboorte ensovoorts. Die tema van die erediens is vir vandag Kersfees, die goeie fees vir 'n goeie God. Julle sal sien dat dis 'n tema wat deurloop in alles wat ons sing, in die gedeelte wat ek lees. Dit is ook belangrik, laat ek net sê, dat ek hou 'n bietjie anders kerk as die gewone dominees. Na die opening, die lofsang, sê ek nie die votum nie, maar die gemeente sing dit, omdat dit 'n verklaring is van die gemeente. Daarna ontvang julle die seën van die Here, wat ek dan uitspreek, en dan in antwoord op die seën, bely ons geloof. Maar ek lees dit nie voor nie, sê dit nie hardop nie, ons sing dit. Drie liedere, ook met die tema van die kersttyd en die kersboodskap, wat die Vader gedoen het, wat die Seun gedoen het, wat die Heilige Gees gedoen het. Het is verskriklik belangrik dat ons onthou, dat is nie die dominee wat kerk hou nie, maar het is die gemeente. Die erediens is 'n ontmoeting van God met die gemeente, en die gemeente met God. Ek vertrou dat julle dit so sal beleef. 'N waarskuwing, broers en susters, as party van julle padkos saamgebring het, dat julle vooruit gesien hoe lank hierdie preek gaan wees. Ek het probeer om dit so kort moontlik te maak, maar ek vertrou, julle weet, ek was mos lank sendeling, en die swart mense is baie minder gesofistikeerd as ons. Daar het ek geleer dat as 'n ou aja uit die bank val, aan die slaap, dan preek ek te lank. Hulle probeer het nie wegsteek nie, hulle gee lang gape, die kinders drink so lank aan die maas, en daar is as ek 'n kode boodskappe wat ek geleer het om op te tel. Ek is immuun teen dit. Ek dink, as die helfte van die gemeente hulle padkos uithaal, sal ek die boodskap kry. Broers en susters, ons begin met 'n loflied aan God. En julle sal sien, dit gaan ook oor 'n nuwe lied. Psalm 149, verse 1 en 2.
daarna die woordum wat jullie sing, daarna die seën en dan die geloofsbelijdenis wat jullie sing. Kom ons begin met ons loflied, Psalm 149 vers 1 en 2. Ontvang die seën van die Here as antwoord op ons toewyding. Geliefdes in die Here, genade vir julle en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Thank you.
Broers en zusters, na die belijdenis van ons geloof, het ons die verplichting om dit uit te leef. Ek lees nie vir julle die 10 gebooie nie, maar ek lees uit 1 Johannes 4, waar Johannes verduidelik hoe belangrijk dit is, dat ons glo in die vleeswording van Jezus. Jy weet die groot verskil tussen die christelike geloof en godsdienst is, godsdienst sê, mense moet deur hulle eie werke opklim na God toe, na hulle God toe, of hy Allah is, of wie ook al. Die evangelie sê, God kom na ons toe, omdat ons nie na hom kan opklim nie. En daarom is die vleeswording, die menswording van Jezus, wat die getuienis is van God wat ons moet kom soek en dit gedoen het. Dis vir die gewone mense een aanstoot. Daarom vroeg in die christelike kerk, het die stroming van die gnosticisme die kerk bedreig. Dit het voorgekom aan die einde van die eerste eeuw, die tyd wat Johannes sy evangelie geskryf het, en ook sy briewe en die openbaring. En daarom is daar een baie groot verskil tussen die ander apostelse boeke skrywes en die van Johannes, want hy adresseer die bedreiging van die gnosticisme. Die gnosticisme het gesê, om net in Christus te glo, vir jou redding is nie genoeg nie. Jy moet daarby iets anders ook nog ervaar. Een hoere ervaring, een hoere kennis. Gnosis is in Grieks kennis. En nou skryf Johannes om hierdie dwaling te weerlê. Wat hulle gesê het, Christus het nie regtig in die vlees gekom nie, want die vlees is sondig. Hy het net in die gees gekom. Hy was soos 'n openbaring, 'n visioen of so iets. Nou skryf Johannes, geliefdes, moenie enigeen glo wat sê dat hy die gees van God het nie. Want daar is nou reeds baie vals profete in die wêreld. Maar ondersoek elkeen. Ondersoek of sy gees van God afkomstig is. Hieraan ken ons die gees van God. Elkeen wat bely dat Jezus werklik die Christus is wat mens geword het, het die gees van wat van God afkomstig is. En elkeen wat het nie van Jezus bely nie, het nie die gees wat van God afkomstig is nie. Hy het die gees van die antichrist, die gees van wie julle gehoor het dat hy kom en wat nou reeds in die wêreld is. Julle behoort aan God, liewe kinders, en het die valse profete klaar oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as die duivel wat in die wêreld is. Hulle behoort aan die wêreld en wat hulle sê, is dus van die wêreld afkomstig en die wêreld luister na hulle. Ons behoort aan God, en wie vir God ken, luister na ons. Wie nie aan God behoort nie, luister nie na ons nie. Hieraan kan ons die gees van die waarheid en die gees van die dwaalleer onderskei. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is Godse liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, dan bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Kom ons antwoord hierop deur te sing lied 334, die versies, en daarna bid ons saam. Thank you.
Baie dankie, Here, dat ons dit kan sing. Het is so belangrijk dat Jezus gestalte in ons vindt. Hij is naar die wereld gekomen om u te openbaar, u bekend te maken aan die mensen. Hij is onder ons gewoon, onder ons gelopen, geleef, schreef Johannes. En daarom vraag Jezus, het jullie mij niet gekend? Nie? Als jullie mij gekend het, het jullie mijn vader ook gekend. Dank u, Heere, dat ons in hierdie tijd daaraan kan denken hoe u bekend gemaakt het, met uw groot liefde. Dat u uw zoon gestuurd het vir sondaar mense, afgedwaaldes, reddeloses. Hy het naar die wereld gekomen en die wereld het om niet gesoek nie, die wereld het om niet aanvaar nie. Maar dank u dat ons ook kon belei die kracht van die geest, wat ons brengt tot geloof, ons oor oopmaak, ons harte oopmaak, voor u, maar ook voor mekaar. Dank u, Heere, dat ons kon lees, dat hij wat in ons is, sterker is als die wat in die wereld is. Ons is dikwijls so moedeloos, Heere, als ons kyk naar die kracht van die wereld, die aansla, maar u het klaar die wereld oorwin. U koninkryk staan vast tot in eeuwigheid. Laat ons ook daarvoor op wees, Heere, vir u groot almag en die kracht. Toe die wereld geen hoop gehad het nie, het u gepraat met Zacharias, met Maria, met soveel ander. En die woorde het vlees geword. Help ons dan, Heere, om niet te twijfel nie, dat ook die rest van uw woord en uw beloftes nog waar sal word, tans waar word. Gebruik uw kerk, Heere, om die boodskap van uw koninkryk uit te dra na alle mense, zodat die getal van uw kinders vol kan word. U weer eens, uw koninklijke mag sal demonstreer, wanneer u die nieuwe wereld, die nieuwe hemel, vir die kinders gereed sal hê. Leer ons daarom om te volhard in moeilike tye, hoop te verkondig aan die wereld. Ons erken ons eie onmag, Heere, teen die oormag. Ons erken ons eie sonde teen oor die eis van die heiligheid. Ons het geen verdienste nie. Ondanks wetenschappelijke uitvindings, zien ons elke keer hoe afhankelijk ons nog is van u. Wanneer die droogte groot dele van ons land vernietig, mens, dier, plant, roep, Heere, ons het nie mag nie, ons het nie raad nie. Stuur u die weerformaties. Dis ook ons bede, Heere, in hierdie tyd. Ons weet, u het die mense grootste behoefte tegemoet gekom deur die geskenk van Christus Jezus. Kom ook ons stoffelike behoeftes tegemoet, Heere, deur die skenk van reën in hierdie kerstyd. Wil u ons sondes vergewe, Vader? Oortuig ons elke dag opnuut van sonde en geregtigheid en oordeel, maar ook van die werk van Christus Jezus, en dat elkeen wat nou glo, die eeuwige lewe het. Amen. Broers en susters, ek lees uit Lukas 1, Lukas 1 van vers 5 af en dan nog weer een ander gedeelte, die laatste gedeelte van hoofdstuk 1 ook. Ek lees maar die hele lang gedeelte, omdat ek graag sou wil hê dat ons die verband moet sien van die waarin die preek, die woordverkondiging plaasvind.
In die tijd van koning Herodes van Judea was daar een priester met die naam Zacharia uit die dienstgroep van Abia. Ook zijn vrouw het van haar Aaron afgestam en haar naam was Elisabeth. Hulle was albei getrouw aan die wet van God en het onberispelijk al die gebooie en voorschriften van die Heere onderhou. Hulle het geen kind gehad nie, omdat Elisabeth onvruchtbaar was. Buitendien was hulle albei reeds op ver gevorderde leeftijd. Op een keer toe Zacharia in die beurt van zijn dienstgroep bezig was om die priesterdienst voor God te verrig, is hij volgens die priesterlijke gebruik die lot aangewezen om in die tempel van de Heere in te gaan en die wierook op die altaar te brand. Terwijl die wierook offer gebring is, was die hele volksmenigte buiten bezig om te bid. Toe verskyn daar aan die rechterkant van die wierookaltaar een engel van die Heere aan hom. Zacharia het geskrik toe hy hom daar sien staan en het baie bang geword. Maar die engel sê vir hom, moenie bang wees nie, Zacharia, jou gebed is verhoor. Jou vrou Elisabeth sal aan jou een seun skenk en jy moet hom Johannes noem. Hy sal een bron van blijdskap en vreugde vir jou wees, en baie sal blij wees oor sy geboorte, want hy sal groot wees in die oë van die Heere. Wijn en bier sal hy glad nie drink nie, en reeds van sy geboorte af sal hy met die Heilige Gees vervul wees. Hy sal baie uit die volk Israël laat terugkeer tot die Heere hulle God, en hy sal voor die Heere uitgaan in diezelfde gees en kracht as Elia, om vaders en kinders met mekaar te versoen, om ongehoorzaamers op die rechte pad te brengen, en om so vir die komst van die Heere volk voor te bereid. Toe sê Zacharia vir die engel, waarom sal ek dit weet? Ek is een ou man, en my vrouw is ook op ver gevorderde leeftijd. Die engel antwoord hom, ek is Gabriel, wat in dienst van God staan. Ek is gestuur om met jou te praat en hierdie goeie tijding vir jou te bring. Kyk, jy sal stom wees en nie kan praat tot op die dag dat hierdie dinge gebeur het nie, omdat jy my woorde wat ek op die bestemde tyd vervul sal word, nie geglo het nie. Dan lees ons hoe dat Zacharia onmiddellik stom geword het en nie kon praat sê wat gebeur het nie. Ons lees van vers 26 af. In die zesde maand van Elisabeth se zwangerskap het God die engel Gabriel gestuur na een maagd in Nazareth, het dorp in Galilea. Sy was verloof aan Jozef, een man uit die geslag van David. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel bij haar kom, sê hy, ek groet jou begenadigde, die Heere is met jou. Sy was verbuisterd door die woorden en het gewonder wat die begroeting toch kon beteken. Die engel sê toe vir haar, moet nie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en een seun in die wereld bring en jy moet om die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Heere God sal hom op die troon van sy voorvader David sit, en hy sal as koning oor die nageslag van Jacob heers tot in alle eeuwigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Maar Maria sê vir die engel, hoe is so iets moontlik, aangezien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie? Die engel antwoord haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die seun van God. Kyk, 'n bloedverwant van jou, Elisabeth, het in haar ouderdom self ook 'n seun ontvang, en sy wat as onvrugbaar bekend was, is nou al in haar sesde maand. Niks is vir God onmoontlik nie. Maria sê toe, ek is tot beskikking van die Here. Laat het my gebeur wat u gesê het.
Dan lees ons hoe dat Maria Elisabeth besoek en hoe dat Elisabeth in een lofsang uitbreek as sy Maria voor die deur staan. Dan krijg ons die loflied wat Maria sing. Daarna die geboorte van Johannes die Doper en hoe dat hy gebore word en toe hulle om Zacharias wil noem, sê sy pa, nee, hy moet Johannes wees. En toe gaan Zacharias se mond oop en hy kan weer praat. Nou lees ek van vers 67 af. Zacharias, die kindjie se pa, is met die Heilige Gees vervul, het as profeet gesê. Nou volg die tekstverse waar ons diens oor gaan. Lofwaardig is die Heere, die God van Israël, want hy het sy volk in genade opgesoek en vir hulle verlossing bewerk. Een sterk verlosser het hy vir ons laat opstaan in die huis van sy dienaar David. So het die Heere dit reeds van oudsher beloof door die mond van sy heilige profete, om ons te verlos van ons vijanden en uit die hand van al ons haters, om te ontferm oor ons voorvaders en sy heilige verbond te onderhou. Met die eed het hy dit bevestig aan ons voorvader Abraham, dat hy sou gee dat ons, gered uit die hand van ons vijanden, om onbevrees kon dien, in vroomheid en oprechtheid al die dagen van ons leven. En jij, kindje, een profeet van die Allerhoogste zal jij genoem worden, want jij zal voor de Heere uitgaan om zijn pad gereed te maken, om kennis van verlossing aan zijn volk mee te deel, verlossing die vergifnis van hulle zondes, dankzij die genadige ontferming van ons God. Soos een morgenson zal hij opgaan en uit die hoogte op ons afstraal, om licht te brengen aan die wat in duisternis en in die skaduwee van die dood lewe, om ons voetstappen terug op die pad van vrede. Die kindje het opgegroeid en sterk geworden in die geest en het in die woestijn geblei tot op die dag van zijn openbare verschijning aan Israël. Net nou sê iemand in die konsistorie, hy onthou nog Dominee Koos en my eredienst wat ons op Sondag gehou het, op Kersdag gehou het in die Noordrand Kerk naby tussen Randburg en Rodepoort. Het was 'n besondere geleentheid, die kerk was chock-en-blok vol en ons het 'n wonderlike orlis gehad om Siet Vlietstra en een trompetspeler, en hulle het regtig die bijeenkomst begelei op een wonderlike manier. Ons derde kind was toe so in matriekskant en hy was verskriklik opstandig en godeloos en ongelovig en ons sleep toe vir Piet saam na die diens toe. Die diens het 2 uur lang aangehou. En toe ons klaar is, sê Piet vir my, pa, hoekom hou ons nie elke dag so kerk nie? Toe sê ek vir hom, Piet, volgens die kerkorde was dit nie 'n erediens nie. Die wat maak 'n erediens tot 'n erediens? Dis as God daar is. En waar God is, sing mense. Ek het nooit van kerels gehou nie en van kersliedere by kerslig. Maar later aan het ek ontdek dat om te sing hoort by kersfees. Want die engele sing eer aan God in die hoogste hemel, vrede op aarde. Elisabeth sing, Maria sing, Zacharias sing. Ons lees van Simon en ou Anna in die tempel waar Jesus gebring word. Wat doen hulle sing? Die verskil met die
kersliedjies wat nou by die supermarkte aan die orde van die dag is. En wat die mense sing en wat ons sing is, dit gaan in die supermarkt oor blydskap, joy, vreugde, geskenke, die kindjie in die krib. Waarvan sing al hierdie ander mense wat ek nou opgenoem het? Hulle sing nie van die kindjie in die krib nie. Hulle sing van God. Kersfeest is die openbaring van God. Wie hy is. Sang is die gepaste antwoord op die verstaan van wat God is. Loofliedere, ere aan God. En hoe meer een kerk en een gemeente ontdek wie God is, hoe meer sing hulle. Daarom is het so belangrijk vir ons eie kerk dat uitgebreek is uit die 150 psalms van Tosjes vooral. Want Jezus sê ons, uit die skat van die evangelie sal nieuwe en oude skatte al eeuwig opgediep word. En daar die nieuwe skatte moet besing word. As die dieptes van God oopgaan vir mense, dan sing ons daarvan. En daarom is in een kerk, moet daar voortdurend vernieuwing wees in eredienst. Dit is een getuienis van groei. En nie van gefossileerdheid en vastbrand in tradities nie. Zacharia, sing. Hoekom? Want toe hy stom geword het, toe die engel hom verskyn het, was hy nog vastgevang in die Joodse verwagting, die Joodse tradities, die Joodse manier van kerk wees en kerk hou. Nou het hy die God van Israël werkelijk ontmoet, en dan gaan sy tong los, en sy verhouding tot God is anders. Sy oë en verstand het oopgemaak. Hy sing van God, die heerskappy van God, die grootheid van hierdie God. Ja, 'n tyd van twyfel tussen die Ou en Nuwe Testament, die laaste profeet van die Ou Testament, en die engel wat nou aan Zacharia verskyn, 400 jaar, 4 eeuwe, waarin God geswyg het, Israël afgedwaal het, donkerte ingesak het van ongeloof, allerhande snaakse soort van tegnieke, traditionele tegnieke ontwikkel het om God nader te trek en om hulle nader aan God te bring. Die kersttyd is die goeie tyd waar God se volk ontdek wie hulle God is. En daarom kan loof, daar is oor genoeg rede. Ek wil nou in my preek oor 3 redes praat, hoekom ons God kan loof. Weens wie God is. Lofwaardig is die Here, die God van Israël. Die Here van die Bybel is nie bloot 'n God nie, nog 'n God. Julle weet die moderne theologie wat sê, ach, die Bybel, die God van die Bybel is maar oorleverings van daai tyd. Die Galdeërs en die ander mense het ook sulke legendes en sulke mites gehad. Die God van Israël is anders. Die eerste gebod sê al, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Dis 'n totale kontras. Die God van Israël wil sê, net hy is God. Die kultuur van daai tyd het klomp gode gehad, wat hulle elkeen sy eie ryksgebied gehad het en waar elkeen gedien moes word. Jy mag vir jou geen beelde maak om God te aanbid, die ware God te aanbid nie. Die God van Israël is totaal antitheties teenoorgestel. Die Here is sy naam. Ons weet mos, dit beteken, ja, dit beteken ek is wat ek is, die onveranderlike.
Hij is die getrouwe aan zijn verbond wat hij aan Abraham beloofd heeft, sing Zacharia. Die teken en seel van die verbond wat ons vandaag hier gaan bedienen, is nog altijd een getuigenis van Godse getrouwheid aan die wat hij lief het. Die Heere, die God van Israël, hij alleen is lofwaardig en alle lof kom aan hom toe. Hij openbaar homself. In hierdie gedeelte wat ons gelees het, net die name, Zacharia beteken God het onthou. Elisabeth beteken God is hy eet. Johannes beteken Yahweh is genadig. En Jezus, die naam beteken verlosser, bevrijder. Christus beteken gesalfde. Gabriel, man van God. Zelfs in die name ruis die lofzangen van God. Die getuienis van wie hij is, die God van Israël. Israël? Hij is die God van Israël. Maar is daar Israël nog die Israël van God? Op daai stadium sou ons sê nee. Hulle het verval in allerhande soort van eie gerechtigheid en godsdienstige tradities en besmetting met die omgeving, die godsdienst uit die omgeving. En toch, Israël, vernoem na Jacob. Jacob was ons eerst Israël, toen hij met God geworstel en toen het God om geslaan op zijn heup en toen hij lam geword, toen moet hij aan God hangen. En toen zei de Heer, van nou af zal jouw naam wees Israël, want jij het oorwin. Door wat te doen? Door aan God te hangen. Die God van Israël, die wat aan God hang, zonder verdienste, besef van zwakheid, hopeloosheid. En al het Israël lang al vergeet, dat hulle die Israël is van God, van Yahweh, het God niet vergeet nie. Hy hou die hande vast. Zacharia, ja, voorheen het hy van God geweet, nou het hy hom ontmoet, werkelijk leer ken, op grond van Godse zelfopenbaring. Sy neerbuig in liefde en genade, sy getrouheid. En daarom sing Zacharia. En voor die nieuwe Israël, die kerk, jy en ek, die goeie nuus, ons kan lofliedere sing. Nie omdat ons wil nie, maar omdat God, God is. Hy is dit werd. Hy kan dit eis van jou en van elkeen van my. Want hy is getrouw, hy is genadig, hy het onthou, ondanks, ongeloof, twyfel, wanhoop. Hy openbaar homself as Yahweh. Die tweede rede hoekom ons God kan loof is, wat hy doen. Zacharia sê, hy het sy volk in genade opgesoek en vir hulle verlossing bewerk. In genade. Sonder verdienste. Ja, dat was ons ander periode van 400 jaar, ook in Israëlse geschiedenis, toe hulle in Egypte was. En hoe begin die 10 gebooie? Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgeleid het. Ook daar, alreeds besmet met die Egyptische godsdienst, 400 jaar afgedwaal van Yahweh, dan kom God en hy red hulle. Hoekom? Uit genade. Want hy het hulle geroep gehoor, hy het hulle onderdrukking gesien, ondanks Israëlse afdwalings.
Ondanks Israëlse traditionalisme en hulle skrif en wetgeleerde godsdienst van zelfverdiensten, en ondanks hulle reëls en regulaties, ondanks al hulle groot verwachting dat God moet hulle bevry van die vervlakste Romeine wat hulle onderdruk, in genade het volk, het God hulle opgesoek. Paulus sê in 2 Korintiërs 5, God het met ons kom vrede maak. Hierdie God van Israël, ons kan hom loof, want hy het ons in genade opgesoek. Hy sê nie, ons moet eers ons kant bring nie. Hy sê nie, ons moet iets bereik behaal nie. Die ware kerk van God weet, hy het geen verdienste nie. Ons drijf op genade. En soms, as jy so moedeloos en so vet op met jouself, dat jy nie eers meer kan skop nie, drijf maar net. Daai see van genade, waarop jy vertrouw, sonder enige selfvertrouw meer. Dit is wat God soek. En hy het vir hulle verlossing bewerk. Letterlik staan daar, hy het hulle losgekoop, bevry in die mees volstrekte sin van die verlammende en zwaar godsdienstige laste wat hulle gedra het, waar Jezus later aan gesê het, kom na my toe allemaal wat vermoeid en belas is. Met wat? Met hulle godsdienst. Kom na my toe, ek sal julle een nieuwe juk gee en hy is sag, en een nieuwe las en hy is lig. Glo net, dis al. Hy het hulle losgekoop van hulle godsdienst, verkeerde godsdienst, hulle hoop op selfverlossing. Hy het hulle losgekoop van die Romeine, want hulle weet, die Romeine kan ons nie oorheers nie, want ons heerser is God. Hy het vir hulle verlossing bewerk, bevryding van hulle vijande, want wat sê Jezus? Hy kom en hy sê, as jy wil ontslaan raak van jou vijande, kry hulle lief, dan jy nie meer vijande nie. As jy ontslaan wil raak van die wat jou treiter, bid vir hulle. En die wat last op jou lê, dra maar daai last 2 kilometer in plaas van 1. En gee maar vir die wat by jou kom leen, as jy geen hoop om terug te kry nie. Dis bevryding. Dis 'n vrye mens. En het hulle bevry van julle haters. Haters? Hoekom is hulle gehaat? Al het hulle dit nog al vergeet, daaraan gewanhoop, maar hulle was toch die draers van Godse beloftes aan Abraham. Sy belofte vir verlossing van die wereld. Daarom is Israël gehaat. Hulle wonder, hoekom is hulle gehaat? Hulle word gehaat, want die duivel wil Israël vernietig, want die saad van David is in Israël. Die saad waaruit Jezus gebore moet word. Bevry van haters. Dink aan Paulus. Was daar een groter hater geweest van die ware Israël as Paulus? En wat word van hom? Die ware God openbaar homself nie as een passieve God nie, maar as een handelende God. Hy soek op in genade. Hy bewerk verlossing nog vandag steeds. Hy is die skeppende God in Maria, in Elisabeth. Hy is die God wat lewe gee in 'n dooie kerk. Hy is die God wat steeds die onverdienstelike soek.
Hy bewerk verlossing. Vir almal wat sê, o God, wees ons, wees my genadig. Laastens, ons kan God loof weens wat ons sy kerk kan doen. Vers 74. Gered uit die hand van die vijande, kan ons om onbevrees dien in vroomheid en opregtheid al die dae van ons lewe. Ons kan om onbevrees dien. Israel se godsdienst was een godsdienst van vrees. Een woedende God, wat daar met die groot plak sit, en as jy net uit jou spoor gaan wap, dan stuur hy dit en dat en dat en dat. Godsdienst beheers deur vrees. Een godsdienst beheers deur die oordeel wat kom. Maar nou, ons kan hom onbevrees dien. Want hy het ons kom vrede maak deur Christus Jesus. Jesus het ons die lewe kom leef wat jy nooit kon leef nie. Hy het ons die boete betaal wat jy nooit kon bring nie. En daarom, ja, ons het 'n ontzag vir God. Heilige respek vir God. Maar ons is nie bang vir hom nie. Ons dien hom sonder vrees. Johannes beskryf dit so mooi. Hierdie dinge skryf ek vir julle, dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Mense wat die ewige lewe het, is nie bang vir God nie. Ook nie bang vir die dood nie. Ook nie bang vir die oordeel nie. Hulle is sonder vrees. En hier staan ook in vroomheid en opregtheid, beteken in heiligheid en geregtigheid. Want daar die verlossing wat God bewerk het, beteken dat jy kry Christus se heiligheid. Jy word bekleed met sy geregtigheid. Al die dae van ons lewe. O Sagaria, eenmaal in sy leeftyd miskien, in die leeftyd van 'n priester of 'n leviet, kon hulle daai diens verrig. Ons kan hom elke dag sonder vrees dien. Met elke aspek van ons lewe. Ons lewe is mos diens aan God. As hoe bevrydend as Paulus skryf of jy eet of drink of enigiets doen, doen dit tot eer van God. Jy hoef God nie meer te dien, net as 'n dominee, of 'n pastoor, of 'n priester, of 'n sendeling, of 'n guru nie. Daar waar God jou geplaas het, in jou beroep, in jou huisgesin, met jou vriende, God, hy is nie God net van die kerk nie, of van sekere tye of okasies nie. Ons kan hom onbevrees dien. Jy hoef nie bang te wees vir ons getuienis nie, broers en susters. Die dae toe ek op universiteit was, was dit baie, sal ek sê, dom vir natuurwetenskaplikes byvoorbeeld om te glo in God. Ek lees nou die dag in Amerika, hoe meer die natuurwetenskap ontwikkel, hoe meer misteries kom daar. Die verskriklike misterie van DNS, hoe dit kon ontwikkel het, evolutionêr. Geen wetenskaplike kan dit verduidelik nie, of uitwerk nie, of bereken, wat die kanse is dat dit evolutionêr moes ontwikkel. As jy daarin belangstel, kan jy die boek lees van Collins, The Language of God, die over die genoom mede ontsyfer het, hoe dat hy 'n Christen geword het deur sy wetenskaplike navorsing, baie ander sulke mense. So broers en susters, ons kan hom onbevrees dien. Elke aspek van die lewe. Die uitdaging is, doen ons dit. Ons kan dit doen, ons het daartoe geroep. Maar doen ons dit. Dien ons God werklik sonder vrees.
Dien ons om in vroomheid en oprechtheid in elke dag van ons leven. Nog belangrijker als die doen. Die kerstboodschap sê, jy kan het beleef. Ons moet het voorleef aan die mensen. Dat ons om onbevreesd dien. In vroomheid en oprechtheid, wat die wereld ook al sê. Al die dagen van ons leven op elke plek. Is ons priesters en profeet en konings. Ons kan onbevreesd dien. Want luister waarvan sing Zacharia. En jij, kindje, is een profeet van die Allerhoogste zal je genoemd worden. Want jij zal voor de Heere uitgaan om zijn pad gereed te maken. Toekomstmuziek. Voor ons niet meer toekomstmuziek, niet luister. Om kennis van verlossing aan zijn volk mee te deel. Verlossing die vergifnis van hulle zondes. Dankzij die genadige ontferming van ons God. Soos die morgenson het hy opgegaan uit die hoogte op ons afgestraal, om licht te brengen aan die wat in duisternis en in die skaduwee van die dood lewe, om ons voetstappen terug op die pad van vrede. Ons kan dit doen, broers en sisters. Dit is niet meer een belofte nie. Dit is werkelijkheid. Op grond van wat God gedoen het. Die Nieuwe Testamentiese kerk is een singende kerk. In ons harte, in ons huise, in die erediensten met kersttijd. En ons sing nieuwe liederen, want voortdurend ontdekt die kerk opnieuw die rijkdom van ons Godse wese en kennis en genade en goedheid en kracht. Soos ons geestelijk groei, komt daar een behoefte aan nieuwe sang om God te loof. Weet u, ek het daai dag vir ons my seun een verkeerde antwoord te gee. Ek moes nie na die kerkorde teruggeval het nie. Ek moes vir hom gesê het, my kind, wat die kerkorde sê, maak nie saak nie. Want in Psalm 22 vers 4 staan, U toch is die Heilige, die God wat woon onder die lofsange van Israël. Dis waar God is. Amen. Kom ons antwoord hier, nee, ons sal maar, ek dink die volgende oorslaan, want ek sien ons al baie tyd bestee. Ons sal nou die doop bedien, broers en susters. Ek sal net nou vir die doopouers vra en die ander wat by die okasie betrokke is om vorentoe te kom, voor die kansel te kom staan. Maar luister eers, broers en susters, na die verduideliking van die belang van die doop. Ons onthou allemaal die katechismusse driedeling. Kennis van sonde, kennis van verlossing, kennis van dankbaarheid. Die doop is die verpersoonliking, die uitbeelding daarvan. Eerstens dan, sonde. Ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore. Want sondige mense kan nie sondeloose kindertjies in die wêreld bring nie. Al lyk hulle ook hoe cute. En daarom is ons onder die toorn van God. Zodat ons nie in die rijk van God kan kom nie, tensy ons weer gebore word. Dit word ons geleer door die indompeling in en besprenkeling met die water, waardoor die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word, zodat ons vermaan word om 'n afkeer van onszelf, van ons sonde te hê, en ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en zaligheid buiten onszelf te zoeken. Dis dan die sonde.
verlossing. Die heilige doop betuig en verseel aan ons die afwassing van ons sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseel die Vader aan ons dat hy 'n ewige genade verbond met ons oprig en ons tot sy kinders en erfgename aanneem en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg, alle kwaad van ons wil afweer of tot ons bes wil omkeer. En as ons in die naam van die Seun gedoop word, verseel die Seun aan ons dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was, waarmee hy ons in sy dood en opstanding inlyf, dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gestel kan word. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament, dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus en sy kerk wil heilig, deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes, die dagelijkse vernieuwing van ons leven, totdat ons eindelijk onder die gemeente van die uitverkorenes in die eeuwigheid vlekkeloos gestel sal word. Ten derde, dankbaarheid. Omdat alle verbonden uit twee dele bestaan, daarom word ons ook weer deur die doop vermaan verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons nou net God se verbond gehoor, sy getrouheid en sy standvastigheid en wat hy daarin vir ons beloof. Ons moet namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand, met al ons kragte. En ons moet van die wereld afsien. Ons moet ons ou natuur, sondige natuur en aard doodmaak en ons moet 'n godvrugtige lewe lewe. Dis ons deel van die verbond, van die kontrak. En as ons soms uit swakheid en sondes val, moet ons nie aan die genade van God twyfel nie, of in die sondes bly lê nie. Die doop is immers ook 'n seël en ontwyfelbare getuienis dat God se verbond ewig is. En hy neem die inisiatief en verantwoordelikheid. Nou kom ons by die doop. Hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie, want ook sonder dat hulle dit weet, is hulle aan die verdoemenis in Adam, het hulle aan die verdoemenis in Adam deel. En net so word hulle ook weer, sonder dat hulle dit weet, in Christus in genade aangeneem. So spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, daarom ook tot ons en ons kinders: ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou en hulle geslagte, as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Die God van Israel, wat ons net ervan gehoor het. Dit betuig Petrus ook, want die belofte kom aan julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here onsse God na hom toe sal roep. Daarom het God ook in die ou verbond vroeër beveel dat hulle besny moes word, wat 'n seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof was. Christus het die kinders geroep, hulle omhels, die hande opgelê en geseën. Omdat die doop dan nou in die plek van die besnydenis gekom het, daarom moet die kinders as erfgename van die ryk van God en van sy verbond gedoop word. Dit is die seël en teken van die nuwe verbond.
en ouders is verplig om hulle kinders, terwijl hulle opgroei, hieromtrent breedvoeriger te onderrig. Maar om hierdie heilige instelling van God tot sy eer, tot ons troos, tot opbouwing van die gemeente uit te voer, laat ons saam bid. O almachtige, ewige God, u het volgens die streng oordeel die ongelovige en onboedvaardige wereld met die sonvloed gestraf. Maar u het die gelovige Noag met sy gesin door u groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die verharde farao saam met al sy leer in die Rooi See laat verdrink. Maar u volk Israël droogvoets daardoor gelei, waardoor die doop afgebeeld is. Ons bid, krachtens uw grondeloze barmhartigheid, dat u hierdie kind van u genadiglik sal aannem, die Heilige Gees in uw Seun Jezus Christus sal inlyf, zodat hij met hom in sy dood begraven mag worden en met hom tot een nieuwe leven sal opstaan. Laat hij terwijl hij om dagelijks navolg, sy kruis blijmoedig dra, om aanhang, met oprechte geloof, met vaste hoop, en met vurige liefde, zodat hij hierdie leven wat toch niks anders is als een voortdurende sterven nie, door uw genade getroos mag verlaat, en op die laatste dag zonder verschrikking voor de rechterstoel van Christus uw Seun mag verschijnen. Ons bid het alles door hom, ons Heer Jezus Christus, uw Seun, wat samen met u en de Heilige Geest een enige God is, wat leef en regeer tot in eeuwigheid. Amen. Ik vraag nou die doopouers en die ander wat belang daarbij heeft, voor die kansel te komen verschijnen. Gustav en Annelies, jullie moet naar die volgende vraag baie mooi luister en elkeen en op elkeen afzonderlijk antwoord, elkeen van jullie. Jullie het gehoor dat die doop een instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Daarom moet jullie dit vir hierdie doel en nie sommer maar uit gewoonte of by gelovigheid vir klein Frederik aanvraag. En jullie moet dan opreg op die volgende vraag antwoord. Jullie erken dat kinders in sonde ontvangen gebore is en daarom aan allerhande ellende, ja aan die verdoemenis self onderworpen is. Maar bely jullie nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom als lidmate van sy gemeente behoort en mag gedoop word. Dat sê julle. Ja. Tweedens, bely julle dat die leer van die Oude en Nieuwe Testament, wat in ons christelike geloofsbelijdenis saamgevat is en in die kerk hier geleer word, bely julle dat dit die ware en volkome leer van die saligheid is en dat niks anders behalwe dit nodig is vir saligheid. Derdens, beloof julle en neem julle julle voor om hierdie klein Frederik, van wie julle die ouers is, wanneer hy dit kan verstaan, in die genoemde leer na julle vermoë te onderrig, groot te maak, nie net door julle woorde nie, maar ook door julle voorbeeld. En of dat julle hom daarin sal laat onderrig. O.
Broers en zusters, ons het die onderneming van Gustaf en Annelies gehoor. Ons is allemaal getuies daarvan. Julle het voor die gemeente en voor die Here hierdie onderneming gedoen. Dit is 'n ernstige saak. Ons bid vir julle die sterkte daarvoor toe. Ons vra nou dat die oupa die doopeling sal inbring. Jacobus Frederik Jonker, doop jou in die naam van God die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, die oupa moet nog 'n Bybel ook vir die kleinkind gee. Dit is 'n mooi Bybel met 'n mooi van die susters word het gegee. Binnen is die doopseël en ek hoop dit sal vir julle altyd groot betekenis hê. Broers en susters, ons lofsang, ek sal hom nou opgee, die orgelis kan hom maar speel. Ons dankie sê, ons dank en loof u, dat u ons en ons kinders, deur die bloed van u geliefde Seun, al ons sondes vergewe, en dat u ons deur die Heilige Gees, tot lidmate van die enige gebore Seun, en daardeur tot die kinders aangeneem het. Dankie Here, dat u dit op 'n sigbare manier aan ons met hierdie doop beseel en bekragtig. Ons bid dat u ook deur hom, u geliefde Seun, Frederik altyd met die Heilige Gees sal regeer, sodat hy Christelik en godvrugtig opgevoed mag word en in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat hy u vaderlike goedheid en barmhartigheid wat u aan hom en ons allemaal bewys het, kan bely. Dat hy in alle geregtigheid
onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester Jezus Christus zal leven, dat hij moedig tegen die zonde en die duivel en zijn hele rijk zal strijden, en Vader, dat hij zal oorwin. Ons vraag het alles terwille van uw Seun Christus Jezus, die Heilige Geest, die enige God, in wie ons geloof en op wie ons vertrouw. Amen. Broers en zusters, daar is nou geleentheid vir dienst van barmhartigheid. Daarna sing ons skrifbreiming 1-1, verse 6 en 7. Ek sal het nie voorlees nie.
Broers en zusters, die genade van ons Heer Jezus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenschap van de Heilige Geest, zal met jullie allemaal wees en blij. Amen.